spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. And you have been so, so kind to me. Groet, verwelkoming, gaaf. Baie, kyk nou ja. Baie welkom julle by vandag se diens. Ek's opgewonde, dankie dat jy ingeskakel is, want God se liefde het hoeveel vlakke. Dis 'n tipe liefde wat ons net kan nie eers begryp om te verstaan nie, maar ons probeer en hoe meer en nader ons kom, hoe meer leer ons iets van onsself, hoe meer leer ons iets van God en net eenvoudig hoe lief hy vir mense is. Sy liefde is onverklaarbaar en Rassie gaan dit vandag op 'n nuwe, 'n vars en 'n goeie amazing manier met ons deel. So bly ingeskakel, help ons ook asseblief om hierdie boodskappe aan te hou, share, aan te hou, deel, dat dit verder kan gaan sodat mense geseën kan word in alle omstandighede. Geniet vandag se diens. Ek weet ek gaan. Dit is Februarie maand en hier by Harmonie Gemeente kuier ons nog steeds op die onderwerp van die liefde. Nou vandag wil ek jou 'n besondere kyk gee na God se liefde vir mense. So kom ons val sommer dadelik weg uit die woord en ek lees vir jou uit Johannes 11 vers 1 tot 5. En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was aan Maria wat die Here gesalf het en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie u liefhet, is siek. En toe Jesus dit hoor, toe sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. Ons gaan praat oor 'n spesifieke paar woorde in hierdie gedeelte wat 'n besondere betekenis vir ons almal het. En dit is die woorde, hy wie u liefhet. Dalk moet jy sommer nou so hier aan die afskop net so vir jouself sê, ek is die een wie hy liefhet. Kom ons sluit die oor aan bid ons saam. Here, dankie vir die voorreg dat ons het net om vanoggend saam te kan kom en u woord te kan beleef. Ons wil baie graag vandag net die groot genade ervaar en die goedheid en die liefde raak sien. Help ons deur middel van die Heilige Gees dat ons regtig dit sal kan raak sien en ons eie en ook ons eie maak. Ek bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Nou hier's vir jou 'n vraag. Het jy al in daardie soort oomblik beleef, daai in die hitte van die oomblik en dan sê jy iets net om later weet as jy hoorie maar ek is so jammer, dit is glad nie wat ek bedoel het nie. Nou vandag gaan ek graag so 'n bietjie met jou wil verskil, want dalk is die teendeel eintlik waar. Dalk sê jy juist die presiese ding wat jy bedoel, daar in die hitte van die oomblik. Hier is nog 'n voorbeeld, en vat dit van 'n ou wat maar baie kort getroud is. Val as jou vrou vir jou sê, alles is fine, en dan wel, jy weet seker, alles behalwe fine. Nou, maar die feit is, wanneer iets stresvol en ingewikkeld raak, dan sê jy eintlik presies wat jy glo oor jouself, oor daardie persoon, oor die liefde in jou lewe, of vir jou familie, of selfs vir God. Die waarheid kom dan eintlik oor jou lippe. Dis amper soos wat die hart van vol is, loop die mond van oor, soos die Afrikaanse spreekwoord sê. Nou vir my bly die groot vraag, hoe kan ek so gelukkig wees, dat Marigen my liefhet? Nou 'n goeie terrein van die lewe wat dit ervaar word is natuurlik in die huwelik of in 'n verhouding. Jy het seker gehoor van die 5 tale van die liefde en die liefdestale wat Renée en Rocco oor gepraat het so 'n paar weke gelede. Dit is die opbouende woorde, woorde van liefde en woorde van lof en woorde van waardering. Dan is daar ook diensbaarheid. Nou dit is as jy meer optrede gebruik, minder as woorde. Dan is ook die ontvangs van geskenke wat jou geliefd laat voel. Gehalte tyd of kwaliteit tyd, daai onverdeelde aandag, daai alleentyd wat jy vir iemand gee. Dan ook fisiese aanraking. Dis intiem, dis naby, dis as jy mekaar vashou en sommer mekaar vasklou. Hoe jy self liefde voel en ervaar, is gewoonlik hoe jy dit ook oordra. Nou ja, soos die lewe is, soek jy jouself in een van hierdie liefdestale, en as jy al lank getrou is, vat dit jou dalk 'n leeftyd om dit uit te figure, of so vertel hulle my, as ek so met die manne praat. Nou, 'n mens het gewoonlik 'n top 2 of 'n top 3. Myne is opbouende woorde en fisiese aanraking.
Nou die idee van 'n liefdestaal is om te connect met daai sielsgenoot of met jou maat om mekaar beter te verstaan en ook beter te benader. Nou Marigen, my mooiste vrou, my enigste vrou, haar liefdestaal is diensbaarheid en kwaliteit tyd. Vir my moet ek eerder optrede gebruik as om vir haar mooi woorde te sê en solank ek doen en besig is en die werkies doen, dan glimlag sy die hele dag. Daarom het ons altyd 'n fees van 'n tyd. Ek doen en ek's besig, sy vat so kort aan my of sy fluister iets mooi in my oor. Maar kom ons praat gou oor die lewe. Wanneer dinge suid gaan of as goed bietjie begin skeefloop. Wanneer die lewe so op sy moeilikste raak en die rou en eerlikheid na die oppervlak toe kom. Kom ons gaan terug na die 5 kort verse van Johannes 11 wat sê, van Maria en Martha, is hy in daai finale groot oomblik, daai groot stres oomblik. Hulle geliefde broer is tot die dood toe siek en jy kan aflei die skrif uit dat daar is nie eintlik veel meer wat hulle vir hom kon doen nie. Hulle het regtig in daai situasie het hulle 'n wonderwerk nodig en hulle ken die wonderwerker persoonlik en dit is God. 'n Mens sien en beleef die waarheid in die hitte van die stryd. Daar wanneer dit die moeilikste is, dan is niks anders eintlik meer belangrik nie. Maria en Martha het Jesus nodig om vir Lazarus te red en om te genees. Hulle maak toe 'n plan. Hulle skryf 'n kort nota en hulle stuur dit saam met iemand na Jesus toe. Nou Jesus is 'n hele end van hulle af weg en dit sal help dat hy vinnig kom. Nou natuurlik sou ons 'n WhatsApp kon stuur of 'n voice note of as jy hier gooi sal jy beide stuur en sommer 'n e-pos daarmee saam, maar hulle skryf 'n kort nota en hulle stuur 'n boodskap vir Jesus. Hier sien ons eintlik wat Martha en Maria glo oor God, daar in die hitte van die oomblik. Hoe hulle voer oor lewe en dood en ook wat hulle werklik glo van Jesus. Onthou Martha, Maria en Lazarus was die naaste familie op wat Jesus hier op aarde gehad het, buiten sy eie familie natuurlik. Jesus het baie tyd saam met hulle spandeer en Lazarus was regtig Jesus se vriend. Kom ons pause net gou vinnig hier vir 'n oomblik. Het jy al ooit iets gelees, né? En dan jou kop so vinnig die sin voltooi dat jy sommer self besluit wat daar staan. Ek weet, jy het heel moontlik, want ek doen dit net so baie, want ons koppe werk so, veral as ons iets vinnigs deurlees, en ons het nie altyd dalk baie tyd daarvoor nie. Nou 'n mens kan ook Maria en Martha se boodskap dalk so lees, as jy dit so vinnig lees in Johannes 11. Dalk lees 'n mens die kort nota soos volg. Die een wie lief is vir u, is siek. Maar wag nou eers, lees gou weer stadig en sorgvuldig aan die kort nota wat hulle vir Jesus gestuur het. Die een wie u liefhet, is siek. Verbeel jou gou self vir 'n oomblik. In hierdie verhaal wat nou hier voor ons afspeel, jy het een nota, een kans om te skryf vir daai persoon vir wie jy so lief is. Jy kan iets skryf om hulle lewe dalk te red. Wat sou jy geskryf het? Maria en Martha skryf, Here, die een wie u liefhet, is siek. Net dit. Punt. Hoekom doen hulle dit? Want dit is wat hulle glo, wat Jesus Christus die meeste en die vinnigste sal laat beweeg. Dit is sy liefde vir Lazarus. En luister mooi, nie Lazarus se liefde vir hom nie. Hierdie woorde kan jou laat nie dink, laat oordink. As jy dit stadiger lees en weer lees, sal jy dit sommer nie laat verstaan. Dit sal self jou oor jou eie verhouding met God laat dink. Wat is die fokus van die evangelie? Het ek en jy dit reg gelees? Die evangelie wat God vir ons aan die kruis gedoen het, deur middel van Jesus Christus. Dit is mos die goeie nuus. Wat is dit? Is dit mense wat God liefhet? Of is dit God wat mense liefhet? Dit is so duidelik, so finaal, en ja, ons het dit reg gelees. Dis 'n Bybelse konklusie wat sê, God het mense lief. Hierdie kan jou uitkyk oor die lewe en oor alles heeltemal verander. En dan tref dit my net so meer, en ons almal ken tog ons geliefde vers van Johannes 3 vers 16, wat sê, van die wêreld het God so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het. Ek het 'n fout gemaak. Hoor gou hoe klink dit, as jy dit so lees en verstaan. So God in sy heerlikheid en in sy groote almag, sien 'n wêreld wat hulle liefde en hulle getrouheid en gehoorsaamheid aan hom verklaar. En God dink en besluit, hy oorweeg, van die wêreld het hom oortuig, hoorie, maar ek sal my seun stuur, my enigste seun. Nee, dit is nie die evangelie nie, dis nie die goeie nuus wat ons uitdra nie. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het,
sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief, nie net lief of God het die wêreld lief gehad nie, want so lief. Ons kan gemaklik die woord obsessief daarin voeg, want so obsessief lief het God die wêreld gehad, volgens Johannes 3 vers 16. Dis eintlik bietjie verwarrend, want as jy daaroor gaan dink, is ons geliefde vers vir ons so bietjie verwarrend. En help my gou, hoor dit gou. Want so obsessief lief het God die wêreld gehad. Die wêreld. Wat is die wêreld as ek en jy nou na die wêreld gaan kyk? Die wêreld sien ons as slegte, bose, ongehoorsame, 'n sondige en 'n vervalle mensdom. Maar tog sê Johannes 3 vers 16, want so obsessief lief het God die wêreld, die slegte, bose, ongehoorsame, sondige, vervalle mensdom gehad, dat hy sy seun laat mens word het, en kom sterf het, en dit raak erger, vir die wat dit aanneem, en dit is vir jou, en dit is liefde, die skoonste vorm van liefde. Onthou jy wat ek nou vir jou gesê het, van die liefdestale en van my liefdestaal. Nou my liefdestaal is mos opbouende woorde en aanraking. Maar by 'n menslike liefdestaal moet jy tog net seker maak dat jy dit waardeer, dit wat ek sê of dit wat ek doen. My liefdestaal vra aanraking en ek gee dit, maar jy moet dit tog net eers verdien. My liefdestaal sal doen. Ek sal die hele lysie doen. Ek sal heeltyd besig wees, ek sal heeltyd perform. Ek hoop tog net dat jy dieselfde doen, of iets anders, want jy moet dit tog net verdien. God se onbeskryflike, obsessiewe liefde sê hy gee. Hy gee onverdienstelik. Hy gee vir elke liewe een wat hom aanroep. Nou hoe lyk hierdie liefde? Nou dis vir my en jou regtig taaf om dit eintlik te verstaan en so moeilik om te begryp, veral as ons dit sien in 'n wêreldse konteks. Want dit lyk nie eintlik van ons kant af goed aan God se kant nie. Die God wat ek en jy so ken. Ek verstaan dit nie eintlik nie, want God is lief vir die bose en die slegte, ongehoorsame, vervalle mensdom. Maar wat as hulle altyd sleg en boos gaan bly? En hy soek hulle. En baie van hulle gaan hom nooit terug lief hê nie. Tog kan hy alles vooruit sien en ons leer aan sy liefde is daar geen einde nie. God het die wêreld so lief. Maak God sin? Eintlik nie, nee. Moes God ooit sin maak? Nee, dit is juis wat hom God maak. Soms is dit sommer net 'n groot raaisel vir ons. Nou as jy dink, jy het uitgefigure hoe lief God vir 'n slegte en bose mensdom is, dan sal jy steeds in verwondering staan. Want is ook reg so, want in Jesaja 55 vers 8 en 9 staan daar, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee en my gedagtes as julle gedagtes. Hugo het my wel gewaarsku oor 'n liefde en 'n genade preek soos hierdie, want is nie eintlik een van daai gewilde preke nie. En vandag klaar daar dalk 'n hele paar mense oor hierdie boodskap, want mense skree altyd baie harder, ja, amen en halleluja, as jy sê die Here gaan straf, en as jy 'n vuurwarm preek oor die hel dalk preek, maar moet net nie te veel van God se liefde en van sy oneindige genade preek nie. God is lief vir 'n slegte, bose en vervalle mensdom, ja, selfs die wat sleg bly. Nie eers die hel was bedoel vir mense nie, maar vir die duiwel. Sy liefde eindig nooit nie. Is jy nie so bly soos ek om dit te hoor nie? Al wat hy vra, is dat jy hom aanneem, oorgee aan sy suiwer en opregte liefde. Hy wag vir elkeen, ook vir jou. As jy sou sê dat God se liefde moet ophou, dan sal God self moet ophou, want hy is liefde self. Daar is geen einde aan sy liefde nie. En sy liefde is vir mense, vir my en vir jou, die man op die straat. Die goeie nuus is dat ons kan niks doen, ons kan op geen program wees om God se liefde te wen nie. Die Fariseërs was juis meesters in sulke programme. Soos wat Jesus ook in die gelykenis van Lukas 18 van die tollenare en die Fariseër geïllustreer het. Jesus vertel hoe die Fariseër sy jongste prestasies voor God kom opstapel. Hy sê ek vas 2 keer 'n dag, ek gee my volle 10de, ek pleeg nie egbreek nie, hoe meer goeie dinge ek doen, hoe meer hou God van my. Dit was sy godsdienstige filosofie.
Hy sê daar vir homself, ag ek is tog nie so bad nie. Jy het dit nie al ook vir jouself gesê nie? Maar Jesus verskil so baie hiervan. Luister mooi, ons pogings sal altyd te min wees. Jy vra nou vir my, hoorie maar Erastus, wat dan nou? Jesus vertel van die tollenaar, dat hy dit reg gedoen het. Hy het net een sin op sy lippe gehad. Hy staan in daardie spasie van die wêreld en hy verteenwoordig die wêreld en hy sê, o God, wees my arme sondaar genadig. Wees my slegte, bose, ongehoorsame, vervalle mens genadig. En dit is oor genoeg om God se hart te wen. God ontvang mense met oop arms. Mense wat opdaag by hom wat niks anders met 'n lewe propvol gebreke en vermorste kanse en foute. Hy skryf al hulle oortredings af. Vir hulle wag daar 'n nuwe lewe, 'n lewe in gehoorsaamheid en vryheid in sy teenwoordigheid, 'n nuwe begin, 'n pad saam met Jesus wat jou gekoop het met so 'n duur prys. God self verklaar mense goed genoeg. Maar hier is 'n groot vraag in vandag se woord. Wat is liefde sonder keuse? Sonder keuses verloor ons eintlik die werklike definisie van liefde. Nou luister mooi, God is nie een wat mishandel of boelie nie. Hy gee vir jou, vir my, vir almal, vir elkeen wat wil 'n keuse. Jy kan die onbeskryflike, onverstaanbare, genadiglike liefde van God kies en dit aanneem, of jy kan dit se muur verwerp en net jou rug daarop draai. In 1 Johannes 4 vers 10 staan daar, hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Onthou mooi, God is die een wat die inisiatief neem. Hy is die een wat daar die eerste stap neem. Die Bybel in sy volheid is oor God. In die begin was God. Wie was God? Waar kom God vandaan? Hy het die begin en hy was voor die begin. Ja, en ek weet jy verstaan dit nie en ek verstaan dit ook nie en dit maak nie sin nie, maar dit hoef nie sin te maak nie en ek maak ook nou hiermee klaar en op hierdie punt wil ek met jou interessante feit deel. Hulle sê 65% van jou gehoor connect sommer weer met jou as jy sê, hoorie, ek maak klaar. So ek gaan dit weer sê, hiermee maak ek klaar. Maria en Martha het in 'n kort briefie gesê, die een wie u liefhet. Die een wie u liefhet en wie u terug liefhet, is siek. Lazarus het lankal gekies. God het 'n liefde wat net aan hom behoort. Dit kom vanuit God self. Dit is nie 'n wêreldse liefde of 'n mense soort liefde of een van die 5 liefdestale nie. Dis heeltemal uit 'n ander dimensie, uit sy goddelike wese. Hy voel of wys nie liefde nie. Hy is liefde. Dis sy karakter en hy kan nie teen dit gaan nie. Sy liefde is agape liefde. Dis 'n Griekse woord vir liefde wat beteken 'n liefde wat absoluut niks terug verwag nie. 'n Onkondisionele liefde, 'n jaloerse liefde, 'n obsessiewe liefde. Dit vat nie nee vir antwoord nie, maar dit gee ook nooit op nie. God se onuitputlike liefde is vir die mens. Hy sal nooit ophou nie. Hy kan nie ophou lief hê nie. Hy kan dit nie keer nie, dis so groot. Wil jy nie na hom toe kom en die suiwer liefde van God ervaar nie? Die wêreld moet dit hoor. Almal moet dit hoor. God het die wêreld lief. God het jou lief. En sy liefde staan vir altyd tot in ewigheid. As jy jou nuwe dag gaan begin en jou nuwe week, mag jy net regtig leef binne God se onvoorwaardelike liefde vir jou. Sy liefde stel nooit teleur nie. Sy liefde sal vir altyd bly. Sy liefde dra jou oral. Your love never fails and never gives up.